Goedemiddag, Gratiens. Vandaag gaan ons weer gesels oor die factorisering en hier is specifiek die kwadratische drie term. Nou wat ons sê is, hoe herken ons die kwadratische drie term of hierdie specifieke type? Eerstens, dan moet drie termen wees. Oké, okay, maar dit is net drie termen nie, moet een kwadratische drie term wees. So, as daar onbekendes in is, moet die onbekende moet in die kwadraat wees. En wat ons laatstens sê, hy moet in dalende volgorde of stijgende volgorde geskryf word, of geskryf kan word. So wat het daarmee bedoel is, as ek iets sê soos bijvoorbeeld x kwadraat plus of minus, en ek het bijvoorbeeld 2, dan moet hierdie dalende volgorde wees. So x kwadraat, x to die mag 1, plus of minus, kom ons sê hier soos 4, dan is het x to die mag 0, daarom het ons 'n constante waarde. Dit kan ook ander kant om wees, 4 plus 2x plus x kwadraat. Okay. Wat ons sê, wanneer ons hierdie doen, is ons moet altijd onthou dat het werk altijd makkelijker wanneer ons eerste term een positief is. So as ek elke negatief voor my eerste term gehad het, dan gaan ek dit net makkelijker maak dier een minus uithaal en dan in hakies my kwadratische drie term te gaan herskryf dier al die tekens te gaan verander. En dan wat ons laatste moet doen is, ons moet seker maak dat ons in dalende of stijgende volgorde van die onbekende skryf. So, wanneer ons dan factoriseer, begin ons met twee stille hakies. So is dit twee hakies, die twee hakies is twee hakies wat beide binome gaan bevat, so beide twee terme gaan bevat. Dan by die tweede stap, wat ons dan gaan doen, ek gaan dit bykie boontoe skuif, ek kan dit bykie stappe beter sien. Die tweede stap wat ons gaan doen is, ons gaan alle moontlike produkte van die faktore van die eerste term neerskryf. So kom ons sê die eerste term is iets soos 2x kwadraat. Wat ons nou kyk, ons kyk na die getal wat voor die eerste term staan. Kom ons sê, in hierdie geval is het 2. En nou wil ons het gaan skryf as een produk van sy faktore. Nou die faktore van 2 is ons 1 maal 2, of 1 en 2. So die faktore as een produk uitgedruk is 1 maal 2. Dit vorm dan vir my my wenkbrauw. En wat ek sê is, kom ons sê, die 1 is A en 2 is B. Ok. So skryf nou alle moontlike produkte van die faktore van die derde term. So dit is jou laaste term wees. So kom ons sê, die derde term was, maak nie saak wat die teken is nie, maar kom skryf maar die teken, plus 6. Wat is die faktore van 6? Dit is ons 1, 2, 3 en 6. Maar as ek moet uitdruk as die produk van die faktore, dan gaan ek maar sê 1 maal 6 en 2 maal 3. So nou is dit uitgedruk as die produk van die faktore. So wat ons sê, hierdie faktore noem ons dan C en D. Ek skryf ook hier so onderby dat A mal B gee dus vir jou waarde van jou eerste term en C mal D gee vir jou die waarde van jou derde term. Om die korrekte kombinatie van hierdie te kies, moet ons dan soos volg werk. Ons gaan oor kruis vermenigvuldig. Ons gaan sê A mal met D plus of minus B mal met C of C mal met B. Die waarde wat ons dan kry, moet die waarde van die middelterm wees. So dit moet die waarde van die middelterm wees. Indien die derde term van jou som 'n positief is, dan moet ons die produk van A en D by die produk van C en B bytel. Indien die derde term 'n negatief is, gaan ons sê AD minus BC. Onthou wat ons gesê het in die begin. Dit is wanneer ons werk, indien die eerste term positief is. Ons sê, as die eerste term negatief was van die kwadratische drie term, het ons een minus uitgehaal as gemeenskaplike faktor. Wat ons dan kry, is dat as daai gaan saamtel of mekaar aftrek, moet ons die antwoord kry van die middelterm, en dit moet dieselfde teken hê as die middelterm. Nou kan ons die hakies gaan voltooi. Die hakies wat ons dan gaan kry, en ek gaan nou 'n paar voorbeelde ook met julle doen, die hakies wat ons gaan kry, gaan wees hakie
A en dan C se waarde, dis my eerste haakie, my tweede haakie gaan dan B en D wees. Dit gaan dan vir my my haakie se waardes gee. Ek gebruik die gesiggie metode dan laastens om dit te toets. Ek sê kom ons doen 'n paar voorbeelde hiervan. Eerste een, dit is mos 'n kwadratiese drie term. X kwadraat, x ter mag 1, x ter mag 0, so dit is in dalende volgorde van die onbekende geskryf. So ek kry twee stelle haakies. Skryf die faktore van daai, so hy het net 1, so dis 1 maal 1 geef my 1 as 'n produk uit. Ons gaan 'n mond en 'n kakebeen hê en ons gaan sê 1 maal 6 of 2 maal 3. Nou kyk ons. 1 maal 6 is 6. Ok, nou gaan ek 'n bietjie verder boontoe skryf. Dit mooi kan sien. Hierdie gedeelte van die som hoef nie noodwendig neergeskryf te wees nie en jy kan dit dalk met jou kop uitgewerk het en dadelik gesien het wat die faktore is wat jy binne in hierdie hakkies moet skryf. Maar wat ek gaan doen is ek gaan dit net maar wys en ja, met die moeiliker tipe is dit amper makliker partykeer om dit hierdie berekening vir jouself te doen om jou te help om die faktore te gaan vasstel. Kom ons kyk. 1 maal 6 is 6, 1 maal 1 is 1. Dit is optel of moet ons aftrek? Ons moet optel. Hoekom? Want daai derde term se teken was positief. Dit gee vir my 7, maar wat het ek? Ek het 'n 5. So ek kan nie met hierdie werk nie. So dit gaan nie werk nie. So kom ons sê, daai ene werk is nie vir my nie. Nou gaan sê 1 maal 3 is 3, 1 maal 2 is 2. Optel, want daai is positief, daarom kry ons 5. Maar wat is die teken van die middelterm? Dis 'n minus. So minus 3 minus 2, dit geef my minus 5. Dit beteken, dan moet eintlik 'n minus staan by die 2 en 'n minus staan by die 3. En nou, hierdie gedeelte daar, gee dan vir my my eerste haakie. 1x, x minus 2 en 1x minus 3. Dit gee dan vir my daai. Kom ons toets ons antwoord met die gesiggie metode. Wenkbrou, x maal x is x kwadraat, minus 2x, minus nog 3x is minus 5x, onthou, minus 2 appels, minus nog 2, 3 appels is minus 5 appels. 'N minus maal 'n minus is 'n plus, 2 maal 3 is 6. Ok, ons kyk, hier is nog 'n voorbeeld. Hierdie voorbeeld, bietjie anderste, is 'n kwadraatse 3 term. Hy het 'n kwadraat in die term, daar is 3 terme, ok, en daar is 'n x to the mag 1 en 'n x to the mag 0, so hy is in dalende volgorde van die onbekende geskryf. Nou hierdie ding kan ek nou gaan faktoriseer, maar ek kan vir myself lekker moeilik maak om hom net so te gaan faktoriseer. Of ek kan sê, wat is die eerste, heel eerste ding wat ek moet doen as ek faktore gaan doen? Ek moet kyk of daar nie 'n gemeenskaplike faktor is wat ek kan uithaal nie. Kyk gou-gou, kan jy sien of daar 'n gemeenskaplike faktor is wat ons kan uithaal? Ons begin, ons kyk hier sy getalle, ag die tekens, die teken is 'n plus, ek is happy daarmee. Dan, die getalle is 'n 3. O, ok, ek kan net 3 uithaal as gemeenskaplike faktor. Die onbekendes, daar is ons niks onbekendes, want ek kan nie x uithaal daar nie, want daar is nie x daar nie. So, wat kry ons dan wat hulle oor? 3 maal met x kwadraat geef ons x, 3 maal met plus 4x geef ons 12, en 3 maal met minus 5 geef ons minus 15. Dan sê, maar nou hier so binnen die hakkie het ons nou die kwadraatse 3 term, ons dra net die GGF af, kwadraatse 3 term gaan ons faktoriseer, twee stelle hakkies, wat is die faktor wat voor die faktore van die getal voor die onbekende, dit is weer eens net 'n 1, so 1 maal 1, so dit is die graad 9 werd gewees, dan sê mond, kakebeen, wat is die faktore van die laaste term, is 1 maal 5. Nou kom ons kyk, 1 maal 5 is 5, 1 maal 1 is 1, optel of aftrek, ons moet aftrek, so 5 minus 1 is 4, en die 4 moes teken moet wat wees? Dit moet 'n plus wees. Dit beteken die 5 moes positief gewees het en die 1 moes negatief gewees het. So by die 5 gaan ek 'n plus sit en by die 1 gaan ek 'n minus sit. Nou kan ons ons hakkies kry. Is 1, 1 wat? 1x minus 1. En dan kry ons onder 1x plus 5. Kan ons toets. X maal x is x kwadraat, ons hou met faktorisering, soos ons het 1 lyn terug, dan kry ons min x plus 5x is plus 4x min 5, en ons is gelukkig met die antwoord wat ons daar gekry het. Ok, ek gaan nog 'n voorbeeld op vir julle oplaai, daar is nog so 4 voorbeelde wat ek met julle gaan doen, maar dit sal ek in 'n volgende video vir julle opsit.
Dan zou je lekker oefenen.